Lank terug net toe ry ek met die bakkie. En daar kom 'n minibus taxi van voor af. Ek sien op die bakkie se klok, dis nou 2300 uur, met ander woorde 11 uur. Toe kom die minibus van voor af en ek sien sy nommerplaat is iets soos CA 230230. Né? Mhm. En dit was 11 uur die aand, 2300 uur. En ek kyk en ek begin 'n koue koors op my kry. Wat jy nie kan beskryf nie, 'n koue koors. En toe ek net so kyk op die odometer van die bakkie, toe sien ek hy staan presies op dieselfde syfers as die ding wat van voor af my nommerplaat gekom het. En ek sien toe maar in die koue koors gaan toe oor, maar ek dink vir myself, hoe die hel is dit moontlik? Hoe toevallig kan dit nou wees? Nou die aand wat ek weer so koue koors gehad. Wat was my temperatuur gewees? 23. Ja, 23. Dit was ook al 11 uur die aand, 23 uur. En wat was die temperatuur buite gewees? Ook 23. Ook 23, hoe die hel? En jou hoeveelste verjaarsdag was dit? Die 23. Jou 23ste verjaarsdag? Ja. Wie ek is toe stilletjies hy aand, né? Slyp ek nou, gaan ek my weeg op die skaal, want dit lyk aan nou of die syfer so mooi is. Klim op die skaal, 83. Maak my banking app oop. Hoeveel geld is in my bank? Hoeveel was daar in? Minus 83. En ek besluit toe, dis nou hoekom tyd dat ek my suiker moet weeg. Oh, goed van. Ek sê, ek gaan nie. Ek gaan wag tot môreoggend 3 uur.